Jou daaglikse CLF inspirasie, nuwe mense. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oude is verby, die nuwe het gekom. 2 Korintiërs 5 vers 17. Elke mens wat gebore word, is vol sonde. Dit is in ons aard om ons eie pad te gaan. Die Bybel leer ons dat dit vanaf Adam se tyd so was. Wanneer 'n kind opgroei en groot word, kry hy of sy een of ander tyd met die Here te doen. Ouers vertel hulle van Jesus, of hulle leer by die skool of sonndagskool van die Here. As mense in die Here Jesus glo en hom aanneem as hul verlosser, word hulle nuwe mense. Dit is asof hulle weer gebore word. Hulle is nou kinders van God. Hulle los die sonde en leef vir Christus. Is jy al 'n kind van God? As jou antwoord ja is, is jy 'n nuwe mens. Ongelukkig kry nie alle mense op aarde die geleentheid om God se kinders te wees nie. Ander wil dit nie glo nie. Dit is net genade van die Here as ons deur hom geroep word. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ek 'n nuwe mens kan wees. Dankie dat U ook vir my sondes gesterf het. Amen.